groet u weer eens in die wonderlikste naam, bo elke naam, die naam van ons Heer Jezus Christus. Dis voor mij een voorreg om ook op hierdie wijze met u te kan gesels. Vandaag deel 2 van die onderwerp effectieve en krachtige gebed. Ek wil vir u lees uit 1 Samuel hoofstuk 1, baie bekende gedeelte uit die woord van die Here. 1 Samuel hoofstuk 1 vanaf die eerste vers. Daar was een sekere man uit Ramataim, een Sofiet uit die gebergte van Ephraim, en zijn naam was Elkana, die seun van Joraham, die seun van Elihi, die seun van Tohi, die seun van Sif, een Efratiet. En hy het twee vrouwen gehad, die een sy naam was Hanna, en die naam van die tweede was Penina. En Penina het kinders gehad, maar Hanna het geen kinders gehad nie. En die man het van jaar tot jaar opgegaan uit sy stad om te aanbid en aan die Here van die leerskare te offer in Silo, waar die twee seuns van Eli, Hofni en Pinias, priesters van die Here was. Vers 9. Toe staan Hanna op nadat hulle geëet het en nadat hulle gedrink het in Silo, terwijl die priester Eli op die stoel sit by die deurpos van die tempel van die Here. En bitter bedroef het sy tot die Here gebid en bitterlik geween. En sy het 'n gelofte gedoen en gesê: Here van die leerskare, as u waarlik die ellende van u diensmaagd aansien en aan my dink en u diensmaagd nie vergeet nie, maar u diensmaagd 'n manlike kind skenk, dan sal ek hom aan die Here gee al die dae van sy lewe. En geen skeermes sal op sy hoof kom nie. En toe sy lank gebid het voor die aangezicht van die Here, en Eli op haar mond ag gee, want Hanna het in haar hart gespreek, net haar lippe het geroer, maar haar stem kon nie gehoor word nie, het Eli gedink dat sy dronk was. En Eli sê vir haar: Hoe lang wil jy jou soos 'n dronk mens gedra? Sit jou wyn van jou af weg. Maar Hanna antwoord en sê: Nee my Heer, ek is 'n vrou beswaar te my gemoed. Wyn of sterk drank het ek nie gedrink nie, maar ek het my siel voor die aangezicht van die Here uitgestort. Hou tog nie u dienares vir 'n deug niet nie, want vanweë my baie sorge en verdriet het ek tot nou toe gespreek. En Eli sê: Gaan in vrede, en mag die God van Israel jou bede gee wat jy van hom gebid het. Daarop sê sy: Mag u dienares guns in die oë vind. Die vrou het daar weggegaan en sy het geëet en haar gesig was anders. Toe het hulle die môre vroeg klaargemaak en voor die aangesig van die Here aanbid en teruggegaan en by die huis in Rama gekom. En Elkana het sy vrou Hanna beken en die Here het aan haar gedink. En by die wisseling van die jaar het Hanna, wat swanger was, 'n seun gebaar en hom Samuel genoem, want sy het gesê: Ek het hom van die Here gebid. 'n Baie interessante verhaal waar ons die effektiewe krag van gebed kan sien. Effektiewe gebed wat die geskiedenis verander en wat die hemel as ware oopsluit vir 'n individu, vir 'n gesin, vir 'n kerk en vir 'n wêreld.
Een man met die naam van Elkana en sy twee vrouwen, waarvan die een sy naam Hannah was, het jaar na jaar opgegaan om te aanbid en te offer. Hulle self toe te wy aan die Here. En soos wat ons laas Sondag gesê het, by hulle was gebed ook een gereelde gebruik, een levenswijze, een dagelijkse, maandelijkse, jaarlijkse discipline. En dan lees ons specifiek, Hanna het gebid. Die Bijbel is baie duidelijk, sy tot die Here gebid. Sy was gefokus, want u sien, ons hulp is van die Here. In hierdie tyd waarin ons lewe, waarin ons hierdie pandemie beleef, waar banke toegewings maak aan mense, dat hulle kan een motorse paiement oor 3 maande weer betaal, of dalk een huispaiement, waar ander toegewings gemaak word deur die regering, kan ons so makkelijk ons oë op mense vestig. Maar die Bijbel sê, Hanna het tot die Here gebid. In 1 Samuel 1:19 gee hier die treffende woorde deur. Die Here het aan haar gedink. 'N ander vertaling sê, God het haar gebed onthou. Maar ek wil vir u lees wat sê die message van 1 Samuel 1:19. O, hierdie woorde het my siel geseën. God began making the necessary arrangements in response to what she had asked. God het begin om die nodige reëlings te tref in antwoord op Hanna se gebed. Prys die Here. Kan ek vandag dit vir u sê, terwyl u bid, sit God die wiele aan die rol, tref uit die nodige voorbereidings om u gebed te antwoord. Inteendeel, ek glo met my hele hart, dat in Christus het God reeds 2000 jaar gelede ja gesê op elke gebed, op elke belofte wat daar is, en amen gesê daarop. Ons het laas Sondag vir u gesê dat gebed is om ons begeertes bekend te maak, soos die Jabes, te vraag, dat God ons ryklik sal seën, dat hy ons grondgebied sal vermeerder, dat hy vir ons 'n groter visioen sal gee, dat hy tot ons hulp sal kom, dat hy ons sal beskerm in hierdie tyd. Ons het ook gesê, dat gebed is kommunikasie, waarin ons in verhouding met God moet groei, in kennis van God se hart en wil en plan en raad moet groei, ja, dat ons om intiemer moet leer ken. God het ook vir ons gewys deur sy woord, dat deur gebed nooi ons God om in te gryp, gee om ons as ware toestemming om in te stap in ons huis in en in ons lewens in en in ons wêreld in en sy naam ook hier te heilig en sy wil te laat geskied. In ons geleese gedeelte vind ons vandag dat gebed is om te aanbid, om te offer, om van jouself te gee, om jou eie wil af te sterwe en om God se wil eerste te stel. Vandag wil ek met u nog 'n paar voorbeelde deel van wat gebed is. Gebed is gesag in aksie. Gebed prakties gedemonstreer. In Matteus 18 vers 18 en 19 sê die Bybel, wat jy losmaak op aarde, wat jy bind op aarde, sal los wees in die hemel, sal gebind wees
in die hemel. Waarvoor jij ja sê of nee sê op aarde, dit zal een ja en een nee wees in die hemel. Dit wat jij toelaat of verhoed op aarde, dit zal toegelaat worden of verhoed worden in die hemel. U sien, dier gebed skep ons, dier gebed roep ons, dier gebed kan ons vernietig, dier gebed kan ons afbreek. Die Heer het vir Jeremia 1:10 gesê, ek het jou geroep om te vernietig en af te breek en ook om te bou. Ons kan atmosfeer skep in ons huise dier gebed. Ons kan een atmosfeer skep in ons kerke dier gebed. Ons kan een atmosfeer skep in ons werk en in ons land dier ons gebede. Ons roep dit wat nie bestaan nie, asof dit bestaan. Ons roep die seën van die Here. Ons verklaar die seën van die Here. Ons vaardige dekreet uit, dit sal so wees. En God sê, dit sal so wees in die hemel. U sien, wanneer ons saam bid, Matteus 18:19, wanneer twee van julle op aarde saamstem oor enige saak, sal julle Vader wat in die hemel is, dit vir julle gee. God gee as ware vir ons een blanco check geteken. Ons moet die bedrag invul wat julle ook al op aarde vra. Twee van julle, dit sal julle Vader vir julle gee. U sien, 1000 van ons vijand word deur een van ons verjaag, maar twee van ons verjaag 10000. Saam bereik ons meer ook in gebed. Tweedens, gebed is een demonstratie van ons geloof. In Hebreërs 11:6 sê die woord van die Here, sonder geloof is het onmoontlik om God te behaag. En die wat naar God gaan moet glo dat hy is. Een van die interessantste dinge van alle godsdienste is, dat hulle wil een God sien. Hulle het afgode, hulle het beelde, hulle het een graf erns van hulle profeet. Hulle wil sien om te kan glo. Maar God sê ons behaag om, omdat ons dier gebed met een God praat, wat ons nie kan sien nie, maar ons glo dat hy een werkelijkheid is. In Matteus 6:6 het God gekom en vir ons gesê, dat wanneer ons in die bidplek ingaan, in die verborgene ingaan, die deur achter ons sluit, dan is ons Vader ook in die verborgene en sien hy in die verborgene. God is in die bidplek, prijs die Here. Wil u dit nie saam met my sê en bely nie? God is in die bidplek, daarom gaan ek bid, daarom glo ek, ek gaan ook ontvang. Derdens, gebed is om op die Here te wag. Soos wat een kelner by een tafel kom staan in een restaurant en wacht vir die bestelling, wacht vir die opdrag, so is gebed om te wacht op die Here, om as ware jou voorskoot aan te sit, om as ware op jou arm die servet te plaas, gereed om te dien, en te sê, Here, hier is ek. In Jesaja 64:4 roep die profeet uit, daar is nie nog een God soos ons God, wat werk terwyl ons op hom wag nie. Terwyl ons voor die Here lê, terwyl ons na die Here roep, terwyl ons stil is, terwyl ons wag op sy deurbraak, sê een van die vertalings, daag hy op en is hy aktief. Besig. Hier die woord wag en van die vertalings beteken om gretig en ernstig God te soek met jou hele hart. Nie net alleen werk God, daag hy op, is hy aktief betrokken waar ons op hom wag nie. Maar Jesaja 40:31 sê, die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle hardloop en hulle word nie moeg nie. Hulle wandel en hulle word nie mat nie. Hulle vaar op met die vleuels soos van arende.
Mense is in lockdown. Mense is moedeloos. Mense het te doen met hierdie geweldige uitdaging. Hulle verloor finansies weens besighede wat gesluit is. Maar God kom en hy sê vandag vir ons, as jy op my wag, sal ek jou laat vlieg soos 'n arend bokant die storm. Dis wat ons land nodig het, dis wat ons kerk nodig het, dis wat ons wêreld nodig het. Die krag van die Here wat ons ontvang terwyl ons op hom wag om bokant ons omstandighede uit te styg. Gebed is vierdens 'n verbindingslyn tussen ons en die hemel. In Matteus 6 vers 9 en 10 in die Onse Vader sê die Here Jesus, so moet julle dan bid: Onse Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Laat u koninkryk kom. Laat u wil geskied soos in die hemel, net so ook op die aarde. Ons trek deur ons gebed die hemel af. Die hemel af aarde toe. Ons trek deur ons gebed God se troonkamer af aarde toe. Ons trek die atmosfeer van die hemel na ons toe deur gebed. U sien, soos wat ons bid, laat u koninkryk kom, u heerskappy kom, u wil geskied, sê die woord van die Here, kan ons met sekerheid weet, die koninkryk, die krag, die heerlikheid van die Here behoort aan God, en dit is moontlik, dat ons dit sal ervaar. U sien, daar is verskeie types gebed. Gebede vir elke gegewe situasie, soos wat daar verskeie soorte wapens is, vir verskeie oorlogssituasies. Tekens verskil in oorlog, net so verskil behoeftes en omstandighede. Daar is skerpskutters wat met 'n kragtige kaliber geweer met 'n teleskoop af op 'n enkele skoot baie ver kan afvuur. Dan is daar soldate met masjiengewere wat baie skote kan afvuur op 'n klomp teikens op 'n korter afstand. Dan is daar soldate wat revolvers of pistole gebruik om op kort afstand 'n paar skote af te vuur op enkele teikens. Ons vind in oorlog kanonne, tanks, vuurpyle, bomme. Die regte wapen maak ons gevaarlik vir die vyand. En ek wil dit vandag sê, as ons gebed reg gebruik, maak dit ons gevaarlik vir die vyand. Wil jy dit nie saam met my sê nie? Ek is gevaarlik, want ek bid. Sê dit saam met my weer eens. Ek is gevaarlik vir die vyand, want ek is 'n bidder. Die eerste tipe gebed waaroor ek wil praat vandag is aanbidding. Aanbidding om God te bewonder, om God te aanbid vir wie hy is. Dis om God lief te hê, dis liefdesverklarings, dis waardering, dis lofprysing waarin ek die Here verhef en hom oplig vir wie hy is. En is belangrik dat ons in hierdie soort gebed die name van God sal gebruik. Jahwe Tsetskenu, die Here my geregtigheid. Jehova Rafa, die Here my geneesheer. Jahwe Shalom, die Here my vrede. U sien, daar is soveel name van God wat ons kan gebruik om hom te aanbid. In Genesis is hy die skepper. Ja, die saad van die vrou wat die slang se kop vermorsel. En Exodus is hy die lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem. In Levitikus is hy die hoëpriester wat vir ons ingaan met in die heiligdom met sy eie bloed.
In Numeri is hy die vuurkolom s'nachts en die wolkkolom bedags. In Deuteronomium is hy die groot en die geduchte God. In Josia is hy die sterk verlosser wat ons met hoë en verhewe hand uitlei. En so kan ek aangaan. In Psalms is hy die goeie herder, die groot herder, my herder, wat ons nat neerlee in groen weivelde. In Maleagi is hy die son van gerechtigheid met genesing in sy vleels. In Matteus is hy die Christus, die Seun van die levende God, wat sy kerk in hierdie tyd bou en die poorte van die doodryk sal het nie oorweldig nie. In Markus is hy die wonderwerker, in Lukas is hy die Seun van die mens, in Johannes is hy die Seun van God, die weg, die waarheid, die lewe, die deur na die Vader, die opstanding en die lewe. In Handelinge is hy God krachtig, actief bezig in sy kerk. En in hierdie tyd wil ek het vir u sê, ons kan hom aanbid vir wie hy is. Romeine is hy ons gerechtigheid. In Filippense is hy die God wat voorsien. In Hebreërs is hy die borg en die maker van die testament, die nieuwe testament, loof die Here. Openbaring is hy die koning van die konings, die Here van die Here, die God van die gode. Kom ons aanbid hom. Kom ons vul ons gebede met gebed. Jy sien in 2 Kronieke 20, 21 en 22, terwijl die vijand die volk van die Here aanval, het hier die koning besluit om die sangers voorop te stel, om die naam van die Here te loof en te prijs en te aanbid. En dit was die woorde van hulle lied. Loof die Here, want hy is goed, sy goedertierenheid is tot in ewigheid. Dit is verbondstaal. Dit is om die verbondsgod te loof. Hulle het gejubel voor die Here. En die Bijbel sê, God het 'n hinderlaag opgestel en hulle vijande vernietig. Aanbidding bring oorwinning oor jou vijand. Tweedens, nog een manier van gebed, belydenis van sonde. In Jesaja 59, 1 en 2 sê die Bybel, die arm van die Here is nie te kort om te help, en sy oor is nie te zwaar om te hoor nie, maar julle oortreding het 'n skuitsmuur geword tussen julle en julle God. Belydenis van sonde verwyder die skeiding, suiwer die lig, versoen ons met God. U sien, daar is in oorlog projektiele met plofkoppe, wat 'n muur kan plat skiet, wat 'n opening deur 'n muur kan skiet. U sien, wanneer ons die projektiel van gebed afvuur met die plofkop vooraan die bloed van Jezus, dan skiet dit 'n opening in die hindernis tussen ons en God. Wat 'n kragtige manier van gebed om gedurig jou voor God te stel en te sê, Here, deurgrond my, laat u soeklig op my lewe val. Kyk of daar by my 'n weg is van smart en lei my op die ewige weg. Hier in Psalm 51, 17, in die message wil ek graag vir u die volgende lees, ongelooflike woorde, Psalm 51, 17. Heart shattered lives, ready for love, don't for a moment escape God's notice. David bid in hierdie gedeelte, Here, gee my 'n broke hart, gee my 'n nederige hart, gee my 'n erkentlike hart, gee my 'n hart, Here, wat my foute sal raak sien en bely en sal regstel voor God. Daardoor wil ek nie sê ons moet sonde bewus wees nie, gedurig bewus wees van ons gebrokenheid nie. Nee, ons is God bewus, ons is bloed bewus, ons is saligheidsbewus, maar is nodig om van tyd tot tyd jou lewe te ondersoek. En dan sê die message, heart shattered lives, ready for love, don't for a moment
escape God's notice. Kan ek vandag sê, ons sal nie Godse aandag ontsnap nie. So 'n gebed trek Godse aandag. Nog 'n vorm van gebed, danksegging. Psalm 103 vers 2. Loof die Here o my siel en alles wat binne my is. Loof sy heilige naam. Loof die Here o my siel en vergeet geen een van sy weldade nie. Om God te loof en te dank vir sy liefde, vir die kruis, vir die bloed, vir die woord van die Here, vir die Heilige Gees, vir sy seëninge, vir gebedsverhoring, vir voorsiening, vir beskerming in hierdie tyd, vir gesondheid, vir ons geliefdes, vir ons mooi land, vir ons families. Jy sien, iemand het by geleentheid gesê, mense wat gedurig dankie sê, word nie maklik depressief nie, word nie maklik swaarmoedig nie. Gedurige danksegging het tot resultaat 'n positiewe gesindheid, 'n positiewe uitkyk, 'n positiewe houding. Mag die Here ons help om geen een van sy weldade te vergeet nie. 'N vyfde vorm van gebed is voorbidding. 1 Timoteus 2 vers 1 tot 4, waar Paulus skrywe dat ons moet smekinge, gebedes, voorbidding en danksegging aanhef vir alle mense, ook vir konings en hooggeplaastes, vir leiers, vir mense in belangrike posisies. Dan sê hy, sodat ons vrede kan hê, sodat ons sê van die vertalings goeie regering kan hê, sodat ons ons ongehinderd aan God kan toewy. Van die vertaling sê, sodat ons 'n stabiele lewe kan hê, 'n stabiele werk kan hê, sodat ons eerbaar kan lewe. Vertalings wat sê, geen korrupsie, geen bedrog, dat dit die resultaat is van hierdie soort voorbidding. Ja, dat mense gered sal word, dat mense die waarheid sal verstaan. Is daar iets is wat nodig is in hierdie tyd, terwyl mense onseker is, terwyl mense in vrees vasgevang is, te bid dat mense gered sal word wat die Here nie ken nie, dat hulle wat die Here ken, die waarheid beter sal verstaan. Kan ek vandag dit hier onomwonde sê, gebed het 'n invloed op 'n land en sy mense. Kom ons bid vir Suid-Afrika. Wil jy nie saam met my dit sê nie? My gebed, my voorbidding, maak 'n verskil in Suid-Afrika. Prys die Here. Laastens, gebed is ook om oorlog te voer. In Efesiërs 6 vers 13 en 18, waar Paulus sê, trek die volle wapenrusting aan, sê in vers 18, bid ook in die gees, bid gedurig in die gees, bid nadat jy die wapenrusting aangetrek het in die gees, elke dag trek die wapenrusting van God aan en bid in die gees, bid in daardie taal wat God u gegee het. U sien in 1 Korintiërs 14:2 sê, niemand verstaan dit nie, net God. Dis geheime taal, dis kode taal tydens oorlog. In die Tweede Wêreldoorlog met Pearl Harbor het die Japaneese 'n groot slag teen Amerika geslaan, omdat hulle hulle kode taal wat hulle gebruik het om boodskappe te stuur te kon ontsyfer. Die Weermag van Amerika moes 'n plan maak. In die VSA is daar Indiane, die Navajo Indiane, 'n baie skaars en klein groep in Amerika wat 'n baie moeilike taal praat. Van hulle was in die Weermag. En hulle het toe hierdie taal van die Navajo's gebruik om vanaf daardie dag hulle kodes
en hulle kodeboodskappe te stuur. En niemand kon dit verder in die Tweede Wereldoorlog ontsyfer nie. En ons weet wat was die uitslag. Uiteindelik was die VSA saam met 'n groot deel van die wereld aan die wenkant aan die einde van daardie oorlog. U sien, God gee vir ons 'n geheime taal, 'n kodetaal wat niemand verstaan nie. Dit verwar die duivel, dit verwar die vijand, maar ons weet een ding, God tree op met krag. In Efesiërs 6, wanneer die Bijbel sê, trek aan die volle wapenrusting, vers 13, sê hy, sodat julle kan weerstand bied, kan oorwin en kan staande bly. God wil hy ons met in hierdie tyd ernstig weerstand bied teen hierdie aanslag van die vijand. Ons moet het aanspreek in die naam van die Here. Ons moet oorlog voer en ons moet het oorwin. En as die geveg verby is, moet ons steeds staande wees. Ek wil jy aanmoedig om elke moontlike vorm van gebed te gebruik in jy lewe. Ek sluit af. Ek het vir jy begin lees die verhaal van Samuel. In antwoord op sy ma Hanna se gebed, rig God 'n profeet op, rig God 'n bediening op, wat 'n invloed gehad het op die hele Israel. Tydens sy bediening behaal Israel van die grootste oorwinnings oor hulle vijande. Deur Samuel openbaar God hom deur sy woord en deur gesigte. En hierdie woorde het my diep in die hart getref. 1 Samuel 3:21. Die Here het weer verskyn. God gaan weer verskyn in antwoord op gebed. God gaan weer verskyn om wonders te doen. God gaan weer verskyn om mense te red en vir mense te voorsien, armoede te verbreek en mense te herstel. God gaan weer verskyn om ons land en ons wêreld heel te maak. Ons gaan groot oorwinnings beleef, omdat iemand bid. Wil jy nie saam met my dit sê nie? God gaan weer verskyn in antwoord op gebed. Amen. Hemelse Vader, baie, baie dankie vir die wonderlike voorreg om meer te kon hoor en leer van gebed. Here, dit wat ons vandag voorgehou het, is nie soos wat hulle in Engels sê, rocket science nie. Here, ek het uit my hart uit dit voorgehou wat ek voel nodig was in hierdie tyd, om aan u kinders, u geseëndes, u dierbares voor te hou. Here, ek wil bid dat ons in hierdie tyd vir u sal aanbid. Dat ons in hierdie tyd, Here, belydenis sal doen van ons sonde. Dat ons in hierdie tyd u sal dank en loof vir u seëninge. Dat ons in hierdie tyd voorbidding sal doen vir hulle wat groot besluite moet neem ten opsigte van hierdie pandemie. Dat ons voorbidding sal doen vir alle mense wat moet siek is, moet werk. Wat moet orde handhaaf in ons land? Here, dat ons oorlog sal voer teen hierdie aanslag. Here, dat ons sal triomfeer. Here, ons weet, u gaan weer verskyn. Ons weet, ons gaan weer u woord hoor. Ons weet, u gaan weer u self openbaar. Ons gaan weer die krag van die Here beleef. Here, dankie vir u woord, wat ons bemoedig en ons versterk. In Jesus naam. Amen. U het gehoor hoe dat ek in die gebed verwys het na een van die kragtigste gebede is om sonde te bely. En u het na my geluister en u sê vir uself, dis ek met wie die Here praat.
My weg loop nie reguit nie. Ek is besig met dinge wat God nie behaag nie. My lewe is nie waar het moet wees nie. Ek stel God te leer. Ek is nie seker van salig nie. Van saligheid nie. Ek wil vandag kom en ek wil my saak met die Here reg maak. Ek wil vandag kom en ek wil 'n oorgawe aan die Here maak. Ek wil my sonde bely. Een van die kragtigste gebede wil ek bid. En ek glo dat die Here my gaan vergewe en my sy kind gaan maak. Dan wil ek hê jy moet agter my aanbid terwyl ek vir u voorgaan. Hemelse Vader, ek kom vandag na u toe in die naam van Jesus. Net soos ek is. Ek bely dat ek 'n sondaar is en dat ek u vergifnis nodig het. Here Jesus, ek glo dat u aan die kruis vir my gesterf het en uit die dood opgestaan het. Hemelse Vader, Here Jesus, Heilige Gees, vergewe al my sonde en wees Here van my lewe. Ek wil van vandag af vir u lewe en u dien. Ek glo met my hele hart dat al my sonde vergewe is en dat ek 'n kind van God is. Ek glo dat ek nooit weer dieselfde sal wees nie. En dat die hemel my ewige tuiste is. In Jesus naam. Amen. Here, ek dank u nou dat ons kan kom bid vir die redding van Suid-Afrika. Here, vir herlewing in Suid-Afrika. Vir herlewing in ons wêreld. Here, ons wil met ons hele hart uitroep. Siele, siele, siele vir die Here. Mag mense in hierdie tyd dat die Here hulle toevlug neem en mag talle gered word om vir ewig saam met u te wees, is ons begeerte in Jesus naam. Amen. En nou mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God onse Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met u wees en bly totdat Jesus kom. Amen.